Jakobus hoofdstuk 1, vers 12 tot 15. So voor die van jullie wat nou de eerste keer in een paar weken hier is, ik breek zo'n beetje uit Lucas, omdat al een klomp mensen in ons gemeente is wat door beproevings gaan, en gedink is het goed om net oor beproevings te preek, net voor een paar boodskappe. So, ek gaan niet een reeks in Jakobus doen nie, net die eerste 18 verse. So vandaag is dan die tweede laatste boodskap oor beproevings. En dan is ons klaar met die korte reeksie. So vanoggend dan, die donker kant van beproeving. Daar is een donker kant. Kom ons gaan naar die Heere in gebed en dan hoor ons sy woord. Vader, ons dankie weer dat ons sondag het, week na week, sien u ons. Bring u ons bij elkaar, gee u die woord voor ons. Gereeld kan ons die nachtmaal herdenk. Sommige hierdie maand 3 keer met die extra nachtmaal bij Goeie Vrijdag. Dank u dat die Heilige Geest ons leer en instructie gee en ons oopen om die wonders uit die woord raak te zien. Dank u dat ons hierdie sondag, een sondag nader is aan die wederkomst. En ons bid, Heere, dat u ons ook leer in die wereld, hoe om te leef als kinders van die Heere. Ons denk aan Pieter vanochtend, wat bij Manger Care Center preek, geef vir hom woorde, werk in die harte van die wat hom gaan hoor. Ons denk aan Paas na week, waar Joshua bij Springs Baptiste Kerk moet preek, en Len bij Parijs Baptiste Kerk. En ik vergeet nou, Heere, dat is nog een van ons mannen wat bij een andere gemeente gaan preek oor Paasnaweek. En ons bid dat u seën ook daarop rus en dat u gemeentes versterk word, ook hier bij ons. Denk aan ons gemeente kamp binnenkort. Dat u vir Abraham seën wanneer hy die woord moet verkondig, die woord moet bring. Ons denk aan mensen in ons gemeente wat door beproeving gaan, mensen in ons gemeente wat siek is en nie lekker voel nie. Ach Heere, somme al die laste lee ons voor u troon. Dus dan kan die pa-dochterkamp, wat nou vanochtend afsluit, dat u die mans daar sien en die dochters wat saam is, dat u ook hulle harte verkoek en versterk, en dat hulle sal sien hoe een verhouding lyk tussen een hemelse vader en een kind, en dat die paas daai voorbeeld kan volg, en dat daar mooi verhoudings sal wees, dat Jezus Christus ook verheerlik word in daai verhoudings. En ons bid dat u ons vanoggend stig, en ons harte sterk maak in die genade. Mense wat hulle self gewy het aan brood, en selfs aan offers in die Ou Testament, dit kon nie genade in hulle harte gee nie. Waar ons het een altaar waar ons kom eet, van Christus self, wat gesê het, eet my lichaam, drink my bloed, waar Jezus gesê het, ek is die brood van die leven, wie van my eet sal nooit weer honger word nie, wie van my drink sal nooit weer dors kry nie. En voed ons dan vandag, o levende Christus, in u woord. Ons bid het om Jezus ontwil, en deur hom wat vir ons intree. Amen. Partij van julle het al die prentjie gesien, van eend. En as jy nou mooi kyk en vra hulle vir jou, wat sien jy? Dan sê party mense, ek sien 'n eend, wat so opkyk, sy bek so. En dan sê ander mense, nee, ek sien 'n haas, dan sy ore. So hang af hoe jy daarna kyk. Dit is precies dieselfde met beproevings en versoekings. In die Grieks, in Jakobus 1, beproeving en versoeking is dieselfde woord. So dit hang af hoe jy daarna kyk. Dit hang af uit wat 'n perspektief jy kyk. As ons dit van Godse kant afvat, dan is het een beproeving. Hy toets ons. Hy toets ons geloof. Maar als je het van die duivelse kant af kijkt, van Satanse kant af, hij gebruikt dezelfde situatie om ons te verzoeken. Hij wil ons moet tegen die Heere draai, soos hy met Job gedoen het. Nee, wat gesê het, Heere, as hy hand uitstrek tegen Job, dan zal hij vloek in die gezicht. En dis wat hij met ons wil doen, wanneer daar beproevings is. Hij wil het in een verzoeking omskep. So, vir 'n gelowige wat nou gebeur,
is die Heere, bring jy die beproeving in jou leven, en Satan wil het als een versoeking gebruik, en dan doen hy dit inderdaad, en dan verander hy versoeking weer in een beproeving. Want versoeking, allemaal van ons wat hier sit, als jy lang genoeg een Christen is, weet jij, versoeking is een type van lijden. Je krijgt zwaar. Als Satan jou net aanhou, soos, weet hij komt soos een golf na die ander, komt sy versoeking, soos vierige pijle, sê Efesiërs 6. Of net die worsteling in jou hart betekent, soos een vuur wat brand, dat is amper of jy lis om hierdie sonde, en jy weet jy moet nie, en jy sê nie, en jy strijd teen het. En die besondige begeertes trek jou. So dis het ons sien hier in vandagse tekst, Jakobus 1. Daar is een donker kant aan beproeving. So kom ons lees ons versies, Jakobus 1 vers 12. Gelukkig is die man of geseend wat versoeking deurstaan, want als hij die toets slaag, sal hy die oorwinningskraans van die leven ontvang, wat God beloof het aan hulle wat om lief het. Laat niemand wat versoek word sê, ek word door God versoek nie. God kan nie door kwaad versoek word nie. En self versoek hy niemand nie. Elkeen word versoek wanneer hy door sy eie begeerte meegevoer en verlei word. Dan, wanneer die begeerte bevrug is, gee dit geboorte aan sonde, en wanneer die sonde volgroei is, gee dit geboorte aan die dood. So eerste, ons gaan een paar beskrywings hê van hierdie verse. Eerste is langdurige beproeving, dis in vers 12. Ek het gehoor, klomp jaar gelede, hoe, dat is nie, so baie jare gelede, in 2013, dat is nou 10 jaar al, by die Strange Fire konferensie van John MacArthur, toe Johnny Erickson Tada, sy het al getuienis gegee daar, en sy is in een rolstoel, sy is een parapleeg, en toe vertel sy van die man by die bad van Bethesda, in Johannes 5, toe hy is mos al 38 jaar wat hy daar lê, en Jesus het hom genees, en toe sê sy, denk jy 38 jaar is lang? Sy sê, ek sal 46 jaar in een rolstoel. En dit was 2013, sy leef nog steeds. Sy is al 56 jaar dat sy in een rolstoel is. Jy sien lang beproeving. Nog voor ons praat van wat die beproeving is, net die feit dat het lang aangaan, dit op zichzelf is een beproeving. En Jakobus sê hier, as jy deur beproeving volhard, hy praat nou van versoeking hierso, in die vertaling, denk jy ou vertaling ook, maar is diezelfde Griekse woord, beproeving en versoeking, as jy deur die beproeving volhard, dan is jy gelukkig. Vooral as het nou lang aangaan, jy is geseend. Die Grieks geseend beteken eindelijk, soos het hier vertaal word, jy is gelukkig. Jy is geseend as jy in jou beproeving die moeilikheid vir die Here kan vat, en dit vir hom kan gee, en sê, werp al jou bekommernisse op hom, want hy sorg vir jou. Jy is geseend as jy in jou beproeving jou kan verneder onder Godse hand, en nie skop en skree in het geestelike tantrum gooi nie. Maar sê, dat Here, soos u wil, ek verstaan nie wat u doen nie, maar ek verneder my onder u, en ek wag op u. So vers 12 weer, gelukkig is die man wat versoeking of wat beproeving deurstaan, wat die toets deurgaan. Dit wys jy is geestelik volwasse. As jy deur beproeving gaan, die geestelike baba, die onvolwasse Christen, hy begin angstig raak en angstig rondkyk en verward raak en hysteries raak. Jy sien, jy kan baie geestelik volwasse lyk as die son skyn. Jy lyk geestelik volwasse, want al die omstandighede is gunstig, en jy die wind van agter, en maak jou seile vol, tot beproeving kom. Dan haal beproeving die grootmensmasker af. En dan sien ons, die grootmensmasker is af, nou sien mense as 'n geestelike baba. Want ons deurstaan nie die beproeving nie. So die Here laat eindelijk die beproeving toe, hy bring het in ons leven, hy bring dit juist vir, nie net die volwasse Christen nie, maar vir die geestelike baba, om jou volwasse te maak, om jou volharding te leer, om karakter te kweek, om geestelike groei mee te bring in jou leven, dat jy vorentoe gaan, sodat vers 12, jy geseend kan wees, want jy deur het gegaan. Vers 2 tot 4, wat ons nou 'n paar weke terug gesien het, dat jy dit as vreugde beskou, jy is in al die beproewings, hoekom?
het jy blijdschap? Nie, want dit is lekker nie. Jy het blijdschap, want jy weet, het bring goeie dinge. Dit gaan volharding kweek in jou, dit gaan karakter kweek in jou leven. Standvastigheid kweek in jou leven. So jou beproeving is eindelijk, wanneer hy sê, jy die toets geslaag, jy die versoeking deurstaan, die toets in die Grieks, dit is letterlijk om een muntstuk uit te ken en te sê, o, hierdie is echte geld, dit is die rechte ding, dit is die ware Jacob. Hierdie is nie een namaaksel nie, hierdie is nie, in Engels weer die woord, fake nie. Jy word getoets in beproeving, dis of, ek het een paar weke terug gesê, dis of jy in een smeltoond gesit word, soos goud, en dan word jy gesuiver, of soos silver in een smeltkroes. Nou kom alles wat lelik is, nee, wanneer ons beproef word, kom op 'n tyd keer sonde ook uit. Dan sien ons nou dinge in ons harte, wat ons nie voorheen gesê, jy is geïrriteerd, en jy is kort af met mense, en jy is ongeduldig, en wat ook al anders, die geval mag wees. Maar jy word soos goud in die smeltoond gesit, sê 1 Petrus vir ons, in hoofstuk 1 vers 6 en 7. En dis nog altyd wat beproeving is. Hy sê, jy slaag die toets. Beproeving is nog altyd die toets. So, jy het bijvoorbeeld Adam in die tuin van Eden. Moet nie dink die boom van die kennis van goed en kwaad sou vir ewig in die tuin van Eden gewees nie. Het was een toets gewees. Het was een toets gewees. Weer eens daar sien jy, God bedoel het as een toets, Satan gebruik het as een versoeking, dieselfde ding. En so dis 'n toets vir Adam, en as hy die toets geslaag het, dan sou Adam se gehoorsaamheid, sy geregtigheid, op sy nageslag se rekord gesit word. Dit gebeur nie. Ongelukkig hy die toets gedruip, en nou lees ons in Romeine 5 vers 12 tot 14, nou word Adam se sonde aan ons toegereken, aan sy nageslag. Nou die spul van ons word nou as sondaars gebore, volgens Psalm 51 en Romeine 5 vers 12 tot 14. En die gevolg daarvan, sê dit nou het hierdie sonde tot allemaal deurgedring. Romeine 5 sê, hier een man het sonde in die wereld ingekom, deur sonde die dood, en so het die dood tot alle mense deurgedring, want allemaal het gesondig. Nou kom daar een volgende Adam, sê Romeine 5 vir ons, en 1 Korintiërs hoofstuk 15. Die laaste Adam kom, en dis Jesus, en nou maak Jesus reg wat Adam verkeerd gemaakt het. So God word mens, Jesus Christus, en Jesus kom onderhou die wet perfek. Hy slaag die toets. Wanneer hy versoek word in Matteus 4 deur Satan, dan gaan Jesus deur die toets en hy sondig nie. Adam is getoets, wel, hy is eintlik getoets, beproeving, maar hy is ook versoek deur Satan in 'n paradys en hy druip die toets. Jesus word getoets in 'n woestyn en hy slaag die toets. En dan natuurlik Jesus die hele lewe deur as klompkere versoekings van Satan, soos in Matteus 16, waar Petrus sê, Here, u sal nooit gekruisig word nie. En dan weet Jesus, Satan werk nou achter Petrus. En dan sê hy, gaan weg, Satan, want jy bedink hier die dinge van God nie, maar die dinge van een mens. En dan natuurlijk die tuin van Getsemane, en dan lees ons in Filippense 2 vers 8, Jesus was gehoorsaam tot die dood, ja, die dood aan die kruis. So Jesus slaag die toets, nou word Jesus se gehoorsaamheid aan elkeen wat met hom verenig is deur geloof, die laaste Adam se gehoorsaamheid word nou aan ons toegereken. Dit moes met die eerste Adam gebeur het nie. En nou, allemaal van ons sondaars, maar nou die laaste Adam, Jesus se geregtigheid. En dit sien jy in Romeine 5 van vers 15 af tot en vers 19. Jy kan dit gaan lees. 1 Korintiërs 15 ook, vers 45 tot 49. So Christus se lewe en Christus se geregtigheid is nou ons in deur geloof. Nou, omdat dit so is, dit beteken, wanneer jy versoeking deurstaan, wanneer jy vasstaan in versoeking, wanneer beproevings kom, en jy gaan deur die beproeving, en jy gee nie toe aan Satanse versoekings om jou rug op die Here te draai nie, jy word nie gered op grond daarvan nie. Want hy sê in vers 12, gelukkig is die man wat versoeking deurstaan, want as hy die toets slaag, sal hy die oorwinnaarskrans van die lewe ontvang. Dit beteken nie, jy die lewe verdien nie. Dit beteken nie, jy het die ewige lewe verdien, want jy het vasgestaan teen versoeking nie. Christus het die ewige lewe vir ons verdien. Deur sy perfekte lewe, deur sy kruisdood, deur sy opstanding. Jou en my vasstaan in versoeking en volhard deur beproeving, is die bewys van egte geloof. Dit verdien die ewige lewe nie. Dit wys net, ek het regtig ewige lewe by Christus ontvang, en my volharding is 'n bewys daarvan. Jy weet wat die vals gelowige doen, hy kry nie die kroon van die lewe in die vers 15,
vers 12. Hy kry vers 15, heel aan die einde, dit leidt tot die dood. Want hy gee toe aan sonde, en sy lewe is een lewe van sonde, en ons weet uiteindelik, sonde leidt tot die dood. Wanneer beproevings kom, en versoekings kom, dan maak jy saak of hy gesê het, hy is 'n Christen. Dit word bewys, wanneer die beproevings en versoekings kom, wanneer die golwe kom, sy geloof sink, sy geloof vou. Net soos Matteus hoofstuk 13 vers 20 en 21, die gelykenis van die saaier, dan sê Jesus, daai saaitjies wat geval het op die vlakgrond, daar was ons 'n rotslaag onder die grond, en dan, daai plantjies skiet vinnig op, maar hulle vrek baie gou as die son skyn. As die son te warm is, want hy het nie diep wortels wat vog uit die aarde kan trek nie. En hy sê, dan sê Jesus, wie is daai mense? Dis daai mense, hulle is verskriklik opgewonde. Hulle hoor die woord en hulle is so dankbaar en so bly, en nou gaan hulle Jesus volg, maar hulle nie koste bereken nie. En dan val hulle net so gauw weg, wanneer wat kom? Beproevings en versoekings, op grond van die woord. Die ware gelowige staan vast. Die ware gelowige doen vers 12, hy ontvang hy oorwinnaarskroon van die lewe of kraans, hier so, ons moet 'n blare rank. Nee, soos die keizer of ou wat een of ander spele gewen het, selfde openbaring, hoofstuk 2 vers 10. Nou, ek weet nie of hier iemand vandag is, wat jy hoor nou hierdie, en jy hoor nou van volharding deur beproeving, jy moet vasstand teen versoeking, en jy voel, jy wil net opgee. Jy wil net opgee, jy wil nou maar die handdoek ingooi, en ek hoop nie jy dink so ver nie, maar dalk stel selfs iemand wat dink, of iemand wat hierdie preek gaan luister, wat dink, ek wil net my lewe beëindig. Ek wil nie meer lewe nie, of jy bid soos Elia, Here, vat net my lewe. Ek kan nie meer verder gaan nie. Moe nie opgee nie. Dink aan die prys, vers 12, die wat volhard, die wat die toets deurstaan, sal daai prys ontvang. Dink aan die prys wat jy ontvang. Dink aan die prys wat wag. Hy sê, die Here het dit beloof aan die wat hom lief het. Dink aan jou liefde vir God. Het jy die Here lief? Het jy hom nie lief nie? Sê, maar ek het die Here lief, ek gaan nie opgee nie. En ek weet, hy sal my nie verlaat nie, hy sal my vashou tot die einde. Dink aan die bittere spyt wat jy sal hê. Op die laaste dag, as jy voor die Here staan, en jy het jou rug gedraai, en jy het gesê, ek gaan eerder maar die haase pad vat, ek gaan die kort pad vat, ek gaan nie meer deur hierdie beproeving nie, dis tyd dat ek myself uithelp, en jy help jouself uit op 'n manier wat die Here nie verheerlik nie, want jy kies die pad van sonde. Moenie dit doen nie. Volhard. Dink aan die prys. Tweede beskrywing is sataniese versoeking, en dis in vers 13. So die persoon wat vers 12 sy einde doen, want vers 12 sê die wat God lief het. As jy God lief het, sal jy nie vers 13 doen nie. Dan gaan jy nie God beskuldig. Hier kom 'n beproeving, Satan versoek jy, nou blameer jy die Here en sê ja, nou die Here, hoekom sit hy my in hierdie situasie, jy blameer hom, hoekom het die Here my homoseksueel gemaak? Hoekom het die Here my transgender gemaak? Blameer die Here vir jou keuses en vir jou sonde. Jy is kwaad vir die Here, hoekom het die Here nie gekeer dat ek sonde doen? Hy kon mos gekeer het, en nou het hy dit nie, nou sit ek in hierdie gemors, en nou is al die slegte en negatieve gevolge. Hoekom het die Here my in 'n situasie gesit, hy het geweet dis te moeilik, en ek sal toegee aan versoeking, hoe hy het my in die situasie gesit. Hoekom het die Here vir my hierdie vrou gegee? Hoekom het hy my hierdie man gegee? Dis hulle skuld, dat ek so omgekrap is, 'n beer met 'n seer tand, en dat ek nou, in hierdie moeilike omstandighede, dis nie my skuld dat ek geïrriteerd raak nie. Dis die Here wat my hierdie vrou gegee het, nee, dis wat Adam gesê het, Here, hy het my hierdie vrou gegee. Kom die Here my rooie hare gegee? Nou, oom Philip, kom die Here vir my Franse voorvaders gee? Dis hierdie Franse bloed in my, my kortie meer. Nie my skuld nie. God is nie die outeur van sonde. Satan is die outeur van sonde. Satan is die een wat in opstand gekom het, in rebellie teen God. Satan is die een, van wie ons lees in 1 Timoteus hoofstuk 3 vers 6, wat praat van die oordeel waarin die duivel geval het, want hy het homself verhef, hy het verwaand geraak. Satan is die een van wie 1 Johannes 3 vers 8 sê, hy sondig van die begin af. So hy is die outeur van sonde. Satan het Adam en Eva versoek, en deur twee mense het sonde in die wêreld ingekom. Ek het nou aangehaal Romeine 5 vers 12, deur een man het sonde in die wêreld ingekom en deur sonde die dood. God het nie sonde nie. God haat sonde, sê Spreuke 8 vers 13. God sal nie laat die goddelose voor hom staan nie. Hy haat dit. Sê Psalm 5 vers 5 en 6.
Laat elke mens een leenaar wees, maar God is waarachtig. God is waarheid. Hij is rechtvaardig wanneer hij oordeel. Ons kan niet zeggen, maar hij is nou verkeerd, ek is reg in ieder geval niet. Het is nooit zo niet. God is heilig. Zelfs als ons ontrouw is, God blijft getrouw. Hij kan homself niet verloon nie. God kan niet liegen, nie, sê Hebreërs 6. Jezus heeft geen leen in zijn mond gehad, nie. Hy het geen zonde geken, nie, sê 1 Petrus 2, 22. God is licht in hom, is geen duisternis. Nie. God is rein. God is heilig. Hij vindt zelfs fout met zijn engelen. En dit weet ons nou, dat was gevallen engelen. Nee, engelen wat in opstand gekomen. Job hoofstuk 4 lees ons daarvan. Nie eens die maan en die sterren is rein in Godse oor nie, sê Job 15 voor ons, Job 25 voor ons. Psalm 99 sê 3 maal, God is heilig. Sy oor is so rein, hy sal nie na sonde kyk, sonder om het te straf nie. Habakuk 1 vers 13. So, daar is niks binnen God, daar is niks in hom, wat hom laat neig na sonde nie. Daar is niks in God wat hom trek na sonde nie. Vers 13 sê, jy moet nie sê ek word deur God versoek nie. God kan nie deur kwaad versoek word nie en self versoek hy niemand nie. Daar is geen mens, daar is geen demoon, daar is geen mag van duisternis wat God kan verlei en versoek nie. Versoeking beteken mos juist, jy sien nie dit wat eintlik achter die versoeking aan die gang is nie. Jy dink, wat? Anders is het ons nie versoeking nie. Dit is juist een versoeking, want jy sien nie wat regtig aangaan nie. Nou om te sê God kan versoek word, beteken hy weet nie als nie. Dan beteken het, hy het nie geweet hier is een verleiding nie. En toe val hy nou daarvoor. Nee, God weet als, hy sien als, hy val nie vir versoeking nie. Hy word nie versoek nie. Iemand sê nou jammer wat van Job. In Job hoofstuk 1 en 2 het Satan gekom. En toe het hy gesê, wel, ja, Job dien nie net, want hy geef hom goed. Maar as die trek nou je hand teen hom uit, vat nou sy goed weg en kyk, hy sal die vloek in die gezicht. Dit was nie een versoeking. Dit is nie dat God versoek is nie. Vraag gou vir jou, wie daai gesprek begint tussen God en Satan? God het. Hy het gesê, het jy my dienskneggie opgesien. So dit is nie dat die Here verlei is deur Satan nie. Buitendien, God gee alle dinge. God het Job sy lewe vir hom gegee, Job sy kinders vir hom gegee, sy rykdom vir hom gegee. God het die volste reg om het weg te vat. God gee lewe, God neem lewe. Job sê dit in die einde van die hoofstuk. Hy sê, die Here het gegee, die Here het geneem, prijs die naam van die Here. En vir ingeval jy dink, Job was verkeerd, sê die volgende vers, en al hierdie dinge het Job nie met sy lippe gesondig of aan God iets verkeerd toegeskryf nie. So het is nie dat Satan gekom het uit God versoek en uit God iets verkeerd gedoen nie. Iemand mag sê, ja, maar wat van Jezus? Hierdie tekst sê nou, God kan nie versoek word nie. Jezus is versoek. Beteken het, Jezus is nie God nie? En ons het klomp tekste, is genoeg wat sê, Jezus is God. Johannes 1 vers 1, Johannes 20, 28 en so. So Jezus word versoek in die woestijn deur Satan, maar hy word as mens versoek. Want hy is waarlik God, maar hy is ook waarlik mens. Hy word as mens versoek, hoekom? Zodat hy sympathie kan hê met my en jou wanneer ons versoek word. Hebreërs 4 vers 15 sê dit, ons het nou gelees. Hy is een hoëpriester wat medelee het met ons zwakheid, want hy is in elke opzig, net soos jy en ek versoek, behalwe, hy was sonder sonde. Nou, Jezus, sy goddelike natuur, hy is God en mens, twee nature, een persoon, sy goddelike natuur kan nie versoek word nie, en is nie versoek nie. Net soos, kon Jezus sy goddelike natuur sterf? Nee, as mens kan hy sterf. God kan nie sterf nie. 1 Timoteus 6, 16. Hy is die onsterflike. Daar is dinge wat Jezus as mens doen, wat hy nie as God doen nie, en God wat hy nie as mens doen nie. Bijvoorbeeld, Jezus as mens, hy het opgevaar, die disciples het hom gesien opvaar. Hy sit aan die rechterhand van die Vader. Sy menselike natuur is nie alomteenwoordig nie. Sy goddelike natuur is. Dis ook om hy kan sê, wat 2 of 3 in my naam vergader, daar is ek met hulle. Of ek is met hulle al die dae tot in die volleinding van die wereld. Nou, ons kan het omdraai ook. Sy goddelike natuur kan nie versoek word nie. Jezus is as mens versoek. Buitendien, selfs in sy versoeking as mens, het die versoeking uitsluitlik van buiten afgekom. Daar was nie 'n versoeking van binnen af nie. Vers 14 en 15 sê, wanneer ons versoek word, dis jou sondige begeertes wat jou voortsleep. Jezus het nie sondige begeertes gehad nie. Hebreërs 7 vers 26, hy is afgeskuif van die sondaars. Hy is uniek, hy is heilig.
Hij is onberispelijk. So die versoeking het net van buiten van Jezus gekomen, niet van binnen afgekomen. Goed, so. Net soos wat God niet versoek kan worden, nie, vers 13, sê dit ook voor ons, en self versoek hy niemand nie. Hy versoek nie een mens nie. Hy is niet die grootste bedrieger soos Allah nie. In die Koran staan daar, Allah is die grootste bedrieger van allemaal. Die Arabische woord daar beteken bedrieger. Partij ons wil het wegpraat en sê nie, het beteken hy is die grootste beplanner. Maar gaan lees bijvoorbeeld in die Koran, ek het die Koran, wat ik gekry het by my haarkapper, en toen geef ik voor mijn Bijbel. Want ik wil hier die oude die Heere Jezus leer kennen als verlosser. Toen zei ik, goed, ik zal kijken. En toen ik die Koran zo so lees, ik toch, je kan het lezen als die Bijbel. Je weet zo so van voordeur. Dus daar zit een klomp sulke los gedachten bij elkaar gegooid. En toen ik van, waar van jullie ken, Nico van Zijl van Birchley. Toen zei ik, ja, mijn haarkapper heeft mij een Koran gegeven. Toen zei hij, heb je het al gelezen? Ik zei, ja. Hij zei, dat is boring, hè? En het is. Het is verschrikkelijk vervelig, niet te min. Maar dan Sura 8 vers 30, dan sê dit, dat die bose mense maak hulle plannen, want hulle wil bedrieg, maar Allah is die grootste bedrieger van allemaal. Ons Bijbel sê, Satan is die vader van leens. Johannes 8 44. Sê vir jou wie Allah is. Nee. Ja, Satan, Openbaring 12, sê hy is die bedrieger van die hele wereld. En so nou sê hulle van Allah, Sura 38, 3, 54, 7, 99 en een paar ander. Nou dit is so, God gee permissie, God gee toestemming, dat Satan sekere dinge kan doen, soos in Jobse geval. Goed, jy kan so ver gaan met my dienskneg Job, jy kan al sy besittings vat, en so aan, maar jy raak nie aan hom. Die tweede keer, goed, nou kan jy aan hom raak, maar jy spaar sy leven. So hy kan nie verder doen, as wat God toestemming gee nie. God gee permissie vir 'n goeie rede. Weet vir Jesus versoek in die woestijn? Ons allemaal weet Satan, maar lees vers 1. En die geest het Jezus in die woestijn ingelei om dier die duivel versoek te worden. Nie die geest wat hom versoek het, nie die duivel het, maar God het toestemming gegee. Genesis 50, kom ons vraag gauw, wie het Jozef verkoop als een slaaf naar Egypte? Wie het om Egypte toe gestuur? Sy broers. Maar Jozef sê dan vir sy boeties, julle het my nie gestuur nie, God het. Ja, Genesis 50 vers 20. Sê Jozef en sy boeties, julle het dit vir die slechte bedoel, God het dit vir die goeie bedoel. Selfde situasie, sien jy? God stuur dit as een toets, en God doen dinge, goeie dinge daardeur. Satan gebruik mense partymal of partymal direk, en hy wil het in een versoeking verander. So die Heere laat het toe, vir goeie redes. Dis hoekom jy verse kan kry soos 2 Samuel 24 vers 1, en 1 Kronieke 21 vers 1. Die een tekst sê, die Heere het David aangehits om die volk te tel. Die ander tekst in Kronieke sê, Satan het hom aangehits om die volk te tel. So wie het hom aangehits om die volk te tel? God is die eerste oorzaak. God gee toestemming en sê, goed, jy kan. En Satan is dan die directe oorzaak, wat het in een versoeking iets lelijk wil verander. Of jy het een tekst soos 1 Konings 22, waar koning Agab is, en kom al sy profete voor hom, en dan lieg hulle. Hulle sê, maar hulle weet nie, hulle lieg nie. Hulle sê, nee, gaan in die oorlog, koning, jy gaan wen. Jy gaan hier die oorlog wen. En dan kom een goeie profeet Micha, en dan sê hy, nee, ek het al die seuns van God voor sy troon sien staan, die raad van God. En onder andere dan, dis dieselfde as in die boek Job, die seuns van God en Satan is onder hulle. Onder andere dan sê hy, wie sal Agab mislei, dat hy val in die oorlog, en kom daar een bose geest en sê, ek sal. En dan sê die Heere, ja, jy sal een leengeest wees in die mond van al sy profete, hulle gaan vir hom lieg, hy gaan hulle glo, hy gaan die oorlog gaan, hy gaan sterf. Nou, dit is nooit God wat sonde anhits nie, maar God gee toestemming daar vir die bose geest en sê, goed, jy kan dit doen, want God oordeel vir Agab daardoor. Of in Esegiël 14, wat het sê, as een profeet bedrieg word of mislei word, dan is dit die Heere wat het doen. Nie bedoelende dat God die sonde anhits nie, maar hy gee die bose geest toestemming om daai profeet te mislei, want hulle is vals profete. En die Heere se oordeel kom op daai manier oor hulle. So, moet nie die Heere blameer vir versoeking nie. Moet nie sê, hy het my versoek nie.
blameer eerder jezelf en sê, hoekom het ek toegegee aan die versoek? Hoekom het ek geluister toe die duivel my versoek? Hoekom het ek toegegee aan die sondige begeertes? Hoekom het ek nie die Here se naam aangeroep nie en gesê, Here, help my? Want roep my al in die dag van benauwdheid, ek sal jou uithelp, jy sal my eet. Hoekom het ek nie gedoen nie? Hoekom het ek myself in 'n posisie gesit waar ek geweet het ek sal versoek word? Romeine 13 vers 14. Maar beklee julle met die Here Jesus Christus en maak geen plek nie, tref geen voorsorg nie, skep geen geleentheid vir die sondige begeertes om dit te bevredig nie. Maar ek het dit gedoen. Ek vra die Here, help my, beskerm my, maar ek sit myself in 'n posisie waar ek weet ek versoek gaan word. So moenie die Here blameer nie. Lê die blame voor jou eie deur. Leer by John Bunyan. Ek het by John Bunyan hierdie geleer. Ek het dit vir jare nie gedoen nie. En hy het gesê, hy het dit ook nie gedoen nie. Vir jare het ek net gebid. Wanneer ek sonde doen, dan kom ek en ek sê, Here, vergewe my. Vergewe my, ek het gesonde. Ek vra vergifnis. So ek het Matteus 6 vers 12 gebid. Ek het vir jare nie vers 13 gebid nie. En lei ons nie in die versoeking nie. Maar verlos ons van die bose. Here, moet my asseblief nie in 'n situasie sit waar die versoeking kom nie. Asseblief. En as dit kom, as u dit toelaat, verlos ons van die bose. John Bunyan sê, hy het verskriklike versoekings deurgaan, en die Here het hom uitgehelp. En hy sê, toe sien hy sy fout later, want hy toe weer diep in die versoeking geval. Hy sê, hy het sy fout gesien. Sy fout was, hy het baie gebid, Here help my nou, Here help my nou, hier is ek in 'n krisis, hier is 'n versoeking. Hy het nooit gebid, Here, vir daai versoekings wat nog gaan kom, asseblief beskerm my, asseblief bewaar my, dat ek sal staan wanneer dit kom. Ons moet leer om te doen wat Jesus gesê het. Hy het vir die disippels in die tuin van Getsemane gesê, bid dat julle nie in versoeking kom nie. Die vlees is gewillig, of die gees is gewillig, maar die vlees, die liggaam, is swak. Derde beskrywing is sondige begeertes, dis in vers 14. Nou, Jakobus sê in vers 14, elkeen word versoek, wanneer hy deur sy eie begeerte meegevoer en gelei word. Versoeking kom van binne af. Ek het net vir jou gesê, vir Jesus was dit nie so nie. Jesus het nie sondige verleiding van binne af gehad nie. Syne was net van buite af. Adam en Eva het nie versoeking van binne af gehad by die boom nie, want hulle is perfekte mense gewees. Ons is nie perfekte mense. So die versoeking was net van buite af toe Satan hulle versoek. So Satan het niks waaraan hy kan vashou nie met Jesus. Nee, Jesus sê dit in Johannes 14. Ek dink is vers 30 waar hy sê, Satan, die regerder van hierdie wêreld, kom die owerheid van hierdie wêreld, hy het geen vat op my. Daar's nie 'n los end erns aan Jesus waaraan Satan kan gryp nie. Met ons is daar nog die oorblyfsels van sonde. As jy 'n kind van die Here is, hy het iets om aan vas te gryp, sondige begeertes, en hy sal jou trek. Dit sal soos 'n los end wees op 'n trui. Ek het 2 truie vir my gekoop, en die een is nou eergister nou gesien, hy so los gare hy. Ag nee. Nou gaan daai ding kan nou ontrafel. Satan kan dit doen. Nee, hy kan nou so in my siel, is daar los end van sonde, jy sê Jakobus, die sondige begeertes, nou vat hy daai, en hy wil hy dit trek, om jou te lei in sonde, dat jy sommer ontrafel. En verkeerd doen, en teen die Here sondig. Want die versoeking vir ons, kom van buite af en van binne af. Die duivel, en demone, en allerlei bose magte, hulle ken jou swak plek. Hulle leer jou ken, asof hulle kliënte het, nee. Maar hulle is onsigbaar vir jou. Asof hulle kliënte het, hulle weet, ek werk met hierdie ou, Werner. En ek werk met Alta, en ek werk met Iver. En ek werk met Japie, en wie ook al. En dan kom hulle, en hulle ken jou swak plek. Hulle weet, ach man, jy gaan nie versoek word deur vroumense nie. Jy gaan nie val vir geldgierigheid nie. Jy gaan nie val vir drank nie, maar jy sal val vir 'n kinderstorie, vir alle goeie ere. En jy sal val vir mense se applous, dat jy nou dink, maar kyk nou hier, almal dink ek's nou oulik. En jy begin jou bors uitstoot en jouself opblaas. Nou, 'n vraag mag wees, jy dink, jy sê dalk, jy maar, wacht 'n bietjie, ek het al sterk versoekings gehad en ek's glad nie tot daai dinge geneig nie. Ek kan jou 'n paar voorbeelde gee. 'N vriend van my,
Hy het op 'n tydstip in sy lewe die verskriklikste lasterende gedagtes teen God gehad. En gedagtes waar hy God vloek. Ek het versoekings gehad in my lewe waar ek in die winkel staan. Ek is glad nie daartoe geneig. My hart trek nie daartoe. Ek wil nou iets steel in die winkel nie. Maar dan staan ek by die til, dan kom 'n gedagte steel daar M&M's. Dit is nou nie omdat ek nou van sjokolade hou nie. Dit kan iets anders ook gewees het. Nee. Of gedagtes waar het gekom het, maak die persoon dood. Waar kom dit vandaan? My hart neig nie tot dit nie. Ek ken het tannie. Sy het my vertel dat sy, en sy het ook nie hierdie neigings en gedagtes nie. Had sy gestaan het, sy teen een, hulle het so trappe teen een berg opgestap, en toe staan sy en kyk hoe mooi dit is, toe kom die gedagte, spring af. Maak jyself dood. Waar kom dit vandaan? Wat jy daai gedagte al gehoor, spring af. Die engele sal kom, hulle sal jy beskerm. Ja, dit kom direk van Satan af. Nou die vraag nou vir ons is, hoe onderskei jy? Hoe weet jy, nee, dis nou my sondige begeertes, of nee, hier is nou Satan wat my versoek. En dis nodig dat jy onderskei, want partykeer voel ons skuldig vir goed wat nie uit ons hart uitkom nie, is nie ons begeertes nie. So hoe onderskei jy is die duivel, of is jou eie begeertes? Dis nie te moeilik om te onderskei nie. Vra vir jouself hierdie vraag. Jy is bezig om gras te sny, jy is bezig om skorrelgoed te was, jy is bezig om bezig met een project, jy is nou hard aan die dink hierso, en uit die blote uit kom hierdie gedagte vloekwoorde teen God. Dis nie jou gedagtes nie. Jy het nie eers, daar is nie eers iets wat aanleiding gegee het daartoe. Dis Satan. Of is magte van duisternis, donker magte wat daai goed doen. Neig jou hart na daai ding toe. As jou hart nie daarna neig nie, is het nie van binnen af die versoeking nie. Dis nie jou eie begeertes nie, dis Satan. As jy daai ding wat na jou toe kom, daai gedagtes, jy haat dit, jy huil daaroor, jy raak moedeloos hieroor, jy wil het nie hê nie, dit bedroef jou, jy bid teen dit, dan is dit nie jou gedagtes nie. Nou, partykeer is dit jou gedagtes. Partykeer werk jou hart soos Judas, saam met Satan. Daar is 'n verraaier binne. En dit sê Jakobus hier, die begeerte trek, die versoeking trek die begeerte, dit trek jou soos 'n magneet yster trek. En is so of jy wil saamgaan en jy moet strui en jy sê, nee man, jou hart sê vir jou, nee man, jy verdien 'n bietjie plesier. Die Here wil hê jy moet gelukkig wees. Hy wil hê jy moet ongelukkig wees nie. Ek het dit gehoor by iemand wat egbreek gepleeg het, maar die Here wil hê ek moet gelukkig wees. Dit maak jy nie gelukkig nie. Hy wil hê jy moet gelukkig wees, maar dit maak jy nie gelukkig nie. Jy lieg. Dit besoedel jou gewete. Dit trek jou in die weg van sonde en die dood. Die jou hart versoek jou en werk saam in die tyd. Jy kan later vergifnis vra. In elk geval is net 'n klein ding. Is nie asof dit, daar is baie mense wat erger dinge as dit doen. Is 'n klein sonde. En niemand gaan uitvind nie. Is net jy wat weet. Net jy. Toegewyde gelowiges doen het. Dawid het dit gedoen. Petrus het dit gedoen, Adam het dit gedoen, ja, en waar het hulle gebring? Ons dra nou nog die gevolge van Adamse sonde. Kyk hoe lyk die wêreld. Waar het Petrus gebring? Petrus se gewete om gery, hy wil nie eens aangaan om Jesus te volg op 'n stadium nie, ja, hy wil nog 'n disipel, hy wil nog 'n volgeling van Christus wees, maar hy voel onwaardig, hy wil teruggaan na sy vissersbedryf toe, hy sê vir die man in Johannes 21, kom ons gaan terug, kom ons gaan vang vis. Terug na my ou werk toe, en Jesus kom herstel hom. Waar het Dawid gebring sy egbreek en sy moord? Ja, die Here het hom vergewe. Dawid se lewe was nooit weer dieselfde na dit, nooit. Gaan lees die res van die story, kyk wat gebeur het. Nou, die duivel kan nie jou redding steel nie. Jesus sê, sy skape is in sy hand, niemand kan hulle uit sy hand uitruk, die Vader wat hulle gee het, is groter as allemaal, hy is groter as Satan ook, niemand kan ons uit die Vader se hand ruk nie. Maar, die Here kan toelaat, as jy met sonde wil speel, hy kan toelaat, dat daai leeu jou so skeer, jy sal vir die rest van jou lewe mankloop. Selfs al word jy vergewe, soos Dawid, jy sal vir die rest van jou lewe sal jy daai geveg onthou. En Psalm 32 bevestig dit, en Psalm 38 bevestig dit, en Dawid self in Psalm 51, waar hy sê, herstel die bene wat gebreek is, my bene is gebreek, ek het nie die vreugde van die verlossing nie, herstel dit, Here. Gaan lees Psalm 32 en 38, wat Dawid deurgegaan het.
So moenie met sonde speel en versoeking speel nie. As dit met een man na Godse hart kan gebeuren, want dit is wat David was, dan kan het met jou gebeuren en het kan met mij gebeuren. So moenie hierdie ding lichtelijk opneem nie. Hy wat denkt dat hij staan moet oppas dat hij niet val nie, sê Paulus. So jy en ek moet sien, moenie net naar die wurm kyk nie. En jy is een vis wat swem, sê, ah, wurm, sien die hoek onder die wurm. Moenie net die blare sien, waar jy in jou paadjie loop in die bos nie. Jy is een rooibok of een eland. Daar is iets onder die blare. Daar is een groot slaguister gespan vir jou. Daar is een struk gespan. Sien die struk onder die blare. Dit is letterlik wat vers 14 beteken. Die woorde waar hy praat van meegevoer en verlei. Dit is twee termen in die Grieks wat gebruik word van mense wat hengel, visvang en jagters. Praat van die strikke en van die hoek. Sien dit onder het raak. Sien Satan. Sien die dood. Sien die hel. Achter die vrou op die rekenaarskerm. Achter die oorvriendelike man by die werk. Want nie sy hande thuis en wat bykie te vriendelik raak met jou. Achter of onder die skuim van die bier. Of die lekker skinnerstorie. Op die oneerlijke transactie. Daar is een hoek onder die wurm. Net soos vers 14 sê, begeertes, jy word verlei, jy word meegevoer. Jy en ek moet leer om ons begeertes te verdink. In Engels, be suspicious. Wees achterdochtig oor jou eie begeertes. Moenie luister wat die wereld vir jou sê nie. Allemaal wil vir elke tienermeisie sê, of vir elke jong meisie voor sy trou, volg net jou hart. Jy moet nooit jou hart volg nie. Jeremia 17 vers 9 sê, jou hart is bedrieglik bo alle dinge. Hierdie ding sê, hierdie vers sê vir ons, jou begeertes verlei jou. Spreuke 28 vers 26 sê, jy is een dwaas as jy jou eie verstand volg, as jy jou eie hart volg. Moenie jou hart volg nie. Volg die woord van God. Volg die leiding van die Heilige Gees in die woord van God. En selfs wanneer ek sê, volg die woord, moet jy versigtig wees. Want Satan kan die Bybel verdraai as hy jou versoek. Hy het met Jesus gedoen. Daar staan geskrywe. Gaan kyk, staan dit regte geskrywe. Gaan kyk, is dit regtig wat die verse sê, of het hy een woord uitgehaal? Want hy het vir Eva gesê, het God regte gesê? En toe verdraai het net so bykie. Laat het negatief klink. So gaan kyk, stel die woord selfs bo jou gunsteling prediker, en bo jou gunsteling outeer, en die christelike boeke, meet het aan die skrif, meet het aan die skrif, soos die Jode in Berea, hulle het getoets, is dit wat Paulus sê waar? Wat sê die skrif? Want baie keer sê mense, ja, ek doen hierdie maar so en so sê, en hierdie prediker het gesê, ek onthou een geval wat een goeie prediker, ek hou van die ou, toe maak hy een sekere stelling, en toe dit een sekere gelovige, baie verwar. En toe gaan hier die christene haar predikant, want dit was by een konferentie. En toe sê sy, maar ek spang hier oor en hier oor, en toe sê hy, maar die skrif sê, toe sê sy, maar die prediker het gesê, ek sê, gee nie om wat die prediker sê, nie wat sê die skrif? So gaan terug na die Bybel toe. En meet hierdie dinge aan die Bybel. Nie volgens jou emoties leef nie. Nie volgens jou begeertes leef nie. Nie volgens jou hart lewe nie. Leef volgens die woord van God. En dan onthou jy. Daai mense wat jou beïnvloed is wonderlik. As ons as Christene mekaar kan beïnvloed en ons skaaf mekaar en skier mekaar. Maar jy moet pas op. Want mense is feilbaar. Hoe is Adam versoek? Deur iemand naby hom. Sy vrou, hoe is Job versoek? Sy vrou het vir hom gesê, vloek God en sterf. Hoe is Jesus versoek? Deur sy leier disipel, Petrus. Nee, Here, jy sal nie sterf. Jesus sê, gaan weg achter my Satan. In Micha 7 vers 5 sê dit, jou eie vrou wat in jou arms lê, sal jou verlei, sal jou versoek. So waak, waak. En baie keer doen ons nie intentioneel nie. Petrus, ek dink die Petrus het gedink, ja, ek gaan nou vir saam met Satan werk teen Jesus. Hy het nie eens geweet, hy is die instrument in die duivelse hande nie. Maar waak, en Barnabas is mislei deur Petrus,
In Galasiërs 2 vers 11 tot 13. Barnabas is verlei deur Petrus se skynheiligheid daar. Petrus, 'n leier apostel, het verkeerd gepraat daarso. En Paulus moes hom in die openbaar aanspreek. Nou net 'n vraagie, so hoekom laat die Here dit toe? Hoekom laat die Here toe dat ons so versoek word? Wel, ons verskeie redes. Hy wil jou oorlog leer. Nee, hy wil jou leer veg. Hoe moet jy staan teen die vijand? Jy het nodig, jy leer nie oorlog deur boeke te lees nie. You learn to swim by swimming. Jy leer oorlog deur oorlog te voer. En die Here moet jou leer, hy moet toelaat dat die duivel partymal teen jou kom. Partykeer laat hy dit toe om jou te toets, om te wys wat in jou hart is, soos vir koning Hizkia in 2 Kronieke 32. Het sê die Here het hom in homself oorgelaat om te wys wat in sy hart is. Die Here laat dit toe dat jy die Bybel beter kan leer ken. Dit is goed vir my dat ek swaar gekry het, sê die psalmskrywer in hoofstuk 119, sodat ek wonderlike dinge in die woord kon raak sien. Psalm 119 vers 67, 71, dan sê dit is goed dat ek hierdie swaar kry deurgegaan het, want my voet het afgedwaal, partykeer laat die Here dit toe, sodat jy terughardloop na hom toe, om te sê ek met my hulp en my veiligheid in die Here vind. Die Here laat dit toe dat jy deur hierdie gaan, dat jy weer ander kan help, en ander kan versterk, om te sê, hoorie, ek verstaan wat het is, en ek het nou geleer, jy leer die duivelse taktieke, 2 Korintiërs 2 vers 11, die Engels sê, we are not ignorant of his designs, van Satan se taktieke en sy planne, want ons leer het ken wanneer versoekings kom, die Here laat toe dat jy deur het gaan, sodat jy verlangen na die hemel sal hê waar daar geen versoeking is nie, want versoeking is moeilik, die Here laat toe dat jy deur versoekings gaan, sodat jy verneder word. Hy het met Paulus gedoen, 'n boodskapper van Satan, 'n doring in die vlees, 'n boodskapper van Satan, om my met die vuist te slaan, om te keer dat ek oogmoedig word, sê dit. En sodat jy na die Here toe hardloop en sê, ek swak, dat jy op sy sterkte staat maak, en nie dink jy sterk nie. En dan natuurlik, ons gaan deur hierdie dinge, dat ons medelee met ander kan hê. Want beteken, ons is nie sympathie met iemand nie. Nou leer die Here jou, ek en jy is ook feilbaar en sondaars. En nou kan ons medelee met ander wat deur moeilike versoekings gaan. En die Here wys sy sympathie met ons, nee. Wanneer ons versoek word, nou moet ons het met ander. En laaste beskrywing, nummer 4, dodelike gevolge. Dis in vers 15. So, versoeking begin by begeertes, vers 14. Dit beteken, dis nie genoeg om te sê, ja, ek moet minder vloek. Ek moet nie vloek nie, ek moet nie jok nie, ek moet nie skinne nie, ek moet ophou steel, ek moet ophou pornografie kyk, ek moet ophou egbreek pleeg, ek moet, wat ook al, ek moet ophou beklei. Dit is nie genoeg nie, jy veg net teen die dade, jy smeer peaceful sleep. Dink jy nou dat jy het nou die muskiete doodgemaak? Hulle byt jou nie, maar hulle is nie dood nie, hulle gaan terugkom. Jy kan nie net sondige dade doodmaak nie, die begeertes moet doodgemaak word. Jy moet om 'n nekslag toedien, hier aan die binnenkant, roei die nes uit, te sê, begeertes moet doodgemaak word, en die enigste manier, wat jy sondige begeertes doodmaak, is nie met die intellek nie, net om goeie argumente te gee vir jou begeertes nie, jy moet sterker begeertes hê, en die sterker begeertes, op Psalm 73 vers 25, weet ek in die hemel buiten nie, ook op die aarde begeer ek niks nie, begeer die Here, soos een hert smag na waterstrome, een bok in die woestijn, een dors na die Here. Bid daarvoor, kom drink die levende water by Christus. Dit sal jou dors les, want die versoeking lieg vir jou, Satan lieg vir jou, jou begeertes lieg vir jou. Het sal nooit jou tevrede maak nie, sal nooit die leemte vul nie, sal nooit jou dors les nie, net Christus kan, uit die levende water. Daar is gekraakte drinkbak, modderwater, gekraakte drinkbakke. Hou nie water nie, sê Jeremia 2 vers 13. En as jy die begeertes nie doodmaak nie, ek waarborg jou, dit gaan uitbreek in skandelike sonde. Jakobus sê dit in vers 15, as die begeerte bevrug is, gee geboorte aan sonde. Jy gaan dit nie binnenhou nie, ek onthou het jy ook 'n preekkursus gedoen het. Ek het geskrik, en dit laat jou eindelijk so koud word. Die ou sê, jy dink jy kan met die gedagte speel, en jy dink jy gaan dit binnenhou, you are kidding yourself. Dit gaan uitkom. Het sal in skandelike sonde uitbreek. Jakobus sê dit vir ons in vers 15. En ons allemaal geskok, ek ons nooit gedink, dat sy sou so iets doen nie. Ek kan nie glo, hy sou so iets doen nie. Jy kan het nie glo nie.
Maar dat is lang al in haar gedachten. Dat is lang al in zijn gedachten. Jij het net nooit gezien. Hij het dit geweet, zij het geweet. Allemaal om hulle het niet geweet. Maak zonde dood. Waar net God zien. Moet niet net zonde dood maak waar andere mensen jou zien. Lewe heilig waar net God jou zien. Jij en je gedachten en je begeertes. Want dat is wie je rechtig is. John Owen het gesê, what a man is on his knees in secret before God, that he is and no more. So veg hier teen, jy het die Heilige Gees, jy het sy woord. As ons volgens die werk of die begeertes van die vlees lewe, sal jy sterf. Maar as jy deur die Gees die werke van die lichaam of die vlees doodmaak, sal jy lewe. Romeine 8 vers 13. Jy het die wapenrusting, Efesiërs 6. Jy het die woord, jy het gebed, jy het waarheid, jy het verlossing, jy het geloof. Ons het al die goed tot ons beskikking. So ons kan sonde doodmaak en ons kan die Here volg. Ek en jy moet leer om sonde, om versoeking te haat, soveel soos wat jy sonde haat. Ek en jy moet versoeking vir my, soveel soos wat jy sonde my, want versoeking vir my, want versoeking leid tot sonde. Jy kan nie sê ek wil sonde vir my, maar jy speel met versoeking nie. Versoeking gaan leid tot sonde. Ons moet versoeking doodmaak, ons moet daarvan vlug. Dit versoeking lei na sonde soos konsepsie na geboorte lei, sê vers 15 vir ons. As daar bevrugting is, dan gaan geboorte wees. So moet nie dink, ek kan met die bevrugting speel, ek sal die geboorte sal ek later uitsorteer. Kan nie dit doen nie. Daai sonde begin in die hart. Dit begin in die begeertes. Sonde begin eers, dit vind nie eers plaas as jy die daad gedoen het. Dit begin al hier binnenkant. Dis ook om Jezus gesê het, jy het gehoor als gesê, jy mag jy egbreek pleeg nie. Ek sê vir jou, as jy vrou, elke wat na vrou, kyk om haar te begeer, seksuele begeerte, jy het klaar in jou gedagtes dit gedoen. Jy het klaar in jou hart. En jy kan het net so lang in jou gedagtes hou. Dit gaan uitbreek. So ons moet het doodmaak op die vlak. Die begeerte self is sonde. So jy moet die baba aborteer. Dit is die enigste goeie abortie. Al die ander abortie is sleg. Hierdie is een goeie abortie. Jy moet die baba aborteer, die baba van sonde. Jy moet die hand afkap wat jou laat sonde. Jy moet die oog uitplik wat jou laat sonde. Jy moet drastische stappen neem teen sonde. As jy nie een cellfoon kan hê wat op internet kan gaan nie, too bad. As dit jou laat struikel, raak ontsla daarvan. En kry een wat jou nie gaan versoek nie. Of wat ook al het is wat jou in sonde inlei. Party mense wil het nie doen nie, want hulle wil hierdie leeuwkie mak maak. Maar as 'n klein leeuwkie, klein leeuwkies word groot leeuwkies. Dan vat ons sommer die kie weg. Dan is net een leeuw. Maar klein leeuwkies word groot. En maak jy saak, hoe maak jy om gemaakt het is? In sy natuur gaan jy doodmaak. En dis het sonde doen. Jy dink, maar koester hierdie, dis net een klein leeuwkie hierdie, en jy wil nie die begeertes doodmaak nie, jy speel daarmee in jou gedagtes, daai ding gaan jou doodmaak. Jakobus sê dit, kyk wat sê die einde van vers 15, as die sonde volgroei is, gee dit geboorte aan die dood. Die loon van die sonde is die dood. En dit is meer as die dood van die lichaam. Mense oortuig hulle self, dit gebeur met ander mense wat die leeuwkie groot maak, maar ek is professioneel, ek is anders. Ander mense wat met sonde speel, sonde begeerd is, hulle sal doodgaan, ek sal nie. Jakobus sê, jy sal. As jy nie sonde doodmaak nie, wat gaan gebeur? Ja, John Owen. You kill sin, or sin will kill you. En soos die rest eindig jy in die hel. Geef my dit die laaste 2 minute. Party van julle sit nou hier, en hierdie preek het jy nou aangespreek. Dit is Godse woord, dit is swaard. En jy voel baie skuldig. En jy voel, ek het laat te ver gegaan. En daar is nie hoop vir my nie. Daar is nou nie meer terugkeer nie. En terugdraai nie. Kom ek bemoedig jou deur te sê, Jesus kan die diepste vlekke van sonde uitwas. Al is dit soos purper en skarlaken, sê Jesaja. Jy sal wit word soos sneeuw en soos wol. Maar dan moet jy na hom toe kom. Hier is die nagmaal vanoggend. Waar ons herinner word aan wat Jezus gedoen het. Hier is een geleentheid om te sê, ek kom naar die Here. Here, was my skoon. Was my skoon.
maak nie saak waar jy was nie, die vrou wat in egbreek gevang is, gaan jy in sondig nie meer nie, die rower aan die kruis, een moordenaar, vandag sê jy saam in die paradijs wees, die Korintiërs, partij van hulle was homoseksueel, partij was dronkaards, partij was leenaars, partij was dieven. Hy sê dit in 1 Korintiërs 6 vers 10 en 11, hy noem my lys, jylle sal die koninkryk nie ingaan nie, daai mense, en dan sê hy in volgende vers, dit was sommige van jylle, jylle is gewas, jylle is skoon. So die Here kan jou skoon maak, opnuut, en dinge reg maak. Moenie sy guns probeer terugwen nie, dit is een fout wat ons maak. Ons voel nou so skuldig oor ons sonde, ons voel so onovertuiging, want ons het nou hierdie oortree wat hier staan, en nou wil jy jouself slaan. Nou wil jy jouself kastui. Amper of jy die Here se guns, kyk hoe slaan ek myself, kyk hoe jammer is ek. En of jy die Here se guns wil terugwen, ek gaan nou eerst weer vir 4 sonde aan die rykerk toe kom. Ek gaan nou sommer 'n marathon stilte tyd hou. Nou dink jy kan die Here se guns terugkoop, so jy kan nie. Jesus het dit klaar betaal, dit is volbring. Kom na hom toe, kom na hom toe. En lê dit voor hom. Dit sê nie, as ons genoeg kerk toe kom en genoeg geld vir die Here se werk gee, sal ons vergewe word nie. Dit sê, as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig. Bely dit net. In die bloed van Jesus, sy seun, reinig ons van alle sonde. Los daai sondige gedagte, sê Jesaja 55 vers 6 en 7, los daai sondige daad, kom na die Here toe, en dan sê die Engels, he will abundantly pardon. Sy vergifnis is oorvloedig. Dis oorvloedig vir jou. Kyk na Jesus, daar is die Lam van God, wat die sonde van die wereld wegneem. Kyk na die Here Jesus Christus. Jesus het jou lief. En selfs waar jy in versoeking is, en waar sonde jou oorweldig het, en het voel die grepe so sterk, en dit trek jou, dit trek Jesus se hart nog meer na jou toe. Net soos 'n kind wat siek in die bed lê, sê Thomas Goodwin, daar lê die kind, daai ouers se hart voel nou nog meer simpatie vir die kind. Of jy het 'n sweer op jou liggaam wat nie gesond word nie. Jou hele liggaam kom om daar te veg. Jesus staan saam met jou teen jou sonde. Sy hart trek na jou toe. Hebreërs 4 wat ek nou aangehaal het vers 15 wat ons gelees het. Ons het nie 'n hoë priester wat nie medelee het met ons swakhede nie. Wat is daai swakhede daar? Maar een wat in elke opsig net soos ons versoek is. Dit is versoeking. Dit is daai swakheid en jy voel so swak. Hy het medelee met jou. Hy voel vir jou. Kom na hom toe. Sy arms is oop vir jou. En laat daai liefde van Jesus sommer jou hart smelt. En sommer die belydenis uit jou uittrek. Dus ek wil dit bely. Ek wil skoon kom. Ek wil regmaak. Laat het uitbreek in danksegging en lofprys en dankie vir wat u doen. Dankie vir u vergifnis en laat het in jou 'n begeerte skep na daai plek waar ons gaan wees. Eendag waar jy nooit weer versoek sal word, van binne of van buite nie. Vader, ons kom na u troon toe in gebed en vra o Here dat u asseblief vir ons kom help, en waar daar nou sonde oortuiging gekom het vanoggend, bid ek dat Here, u vergifnis dit meet op, meer as opmeet, teen daai sonde, want waar sonde oorvloedig geword het, het genade nog meer oorvloedig geword. Ek bid Here, dat u asseblief vir ons kom, genadig wees, en ons dankie vir die bloed van Jesus, wat ons reinig van alle sonde. Amen.